Jy noem haar nie ma nie, want sy is nie jou ma nie. Sy was nog nooit daar nie. Sy het nooit regtig verduidelik hoekom was sy afwesig nie. Sy is die fabriek wat ons gemaak het en ons is uitgestuur na 'n ander winkel toe. Ek dink enige ma is nog steeds lief vir haar kinders, maak nie saak waar hulle is in die wêreld nie. Sy het passie vir die lewe en dit wat sy wil hê, gaan haal sy. Ek het 'n baie goeie werk. Ek het 'n kar wat my werk toe vat, ek het 'n huis, ek kry elke dag kos. En my ma het my verskriklik mooi geleer om onafhanklik te wees van ander mense. Want ek dink dit is wat jou die seerste maak op die einde van die dag, is jy sit so baie van jou hoop op hierdie persoon en gaan jou help hier, hy gaan daar wees en dan loop hy weg. Die wêreld skuld jou niks. Die ondersteuningsraad het 'n verskriklike groot rol gespeel deur ook die kerk te betrek, want ek weet die kindertjies by die kerk, jy voel ook veilig. Was dit nie vir die ondersteuningsraad nie, het ek nie my twee meisiekinders vandag gehad nie. En waar sou hulle dalk gewees het, mens weet nie. As dit nie vir die ondersteuningsraad is nie, weet ek nie waar sou hierdie kinders in ons land wees. Met my fisies en emosioneel, werksgewys, verhoudingsgewys gaan dit baie, baie goed. Ek en haar pa kan maar gaan rus, rus sal fyn wees.